En ek is terug met folio 4. Folio 4 lyk so, met 'n pocket hier in die middel, lyk hy so, en dan hy flappe op en af. Aan die regterkant het hy 'n pocket, 'n flap, nog een flap en twee pockets hier. Ok. Hierdie een gaan daan toe en hierdie tags hou hom vas. So kom ons begin. Ons het ons folio wat ons klaar gemaak het. Ek het net nou vir ons 3 gesny wat ons gou gaan plak. Ek het die wit hier gesit want die ligte skyn baie erg daar. If there is some English ladies that do not understand me, please let me know so that I can explain whatever I'm doing in English as well. Okay. Sit hem vast. Burnish goed. Goed, dan begin ons aan die linkerkant. Ons het nummer A, wat de pocket is. Burnish asseblief goed. Dan het ons 'n flap. Nee, ons het eers B. Hoekom het ek net 3 van hierdie gesny? O, ja, dis reg. Ekskuus. B. Ek gaan gou eers alles. Lekker plat maak. Dan het ons C. Ek gaan eerste C vassit. Goed. Eerste sit jy C vas. In die middel. Goed, maak hom lekker plat, want ons gaan nou A op hom sit, like so.
net rechts van jou vouwlijn van C sit jy aan vas. Waar is my lappie? Hou hom net so eventjies bietjie vas. Julle, maar ek sien nou die autofocus is aan, ekskuus. Ek wil hom net afsit. Jammer. Dan gaan ons vir... Moet ons hom geplak? Ons het hom boe na onder toe geplak. Hier kan jy ook natuurlijk maak soos jy wil, maar dit is hoe ek dit gedoen het. Ek gaan hom 'n half duim op C van bo af plak. Like so. Baie goed gesit. Wat ek toe gedoen het, is ek het die onderste een, hierdie een, het ek aan die onderkant 'n half duim gevat. Goed. Van onder alweer een half duim. En ek het hom dadelijk toegemaak. Die rede hoekom ek hom toegemaak het is, gewoonlik skuif die onderste een uit. Okay. En dan die volgende een, het ek in die middel van hierdie gesit, van die twee. Soos julle kan sien, daar het ek omtrent 'n duim, hier het ek omtrent 'n duim. Dan vou ek hom toe, en jy kan natuurlijk hierdie stukkie afsny as jy sou wou, wat ek sou wil doen. Andersins kan jy hom net so los. Goed. En dan het ons nommer D, wat hierdie hele gedoente gaan toemaak. En hy kom net langs van jou tweede vouwlijn. Jou eerste vouwlijn is daar, jou tweede vouwlijn. Net langs van hom. Jy kan natuurlijk ook velcro stukkies gebruik. Jy het nie nodig om magnete te gebruik nie. Oeh, skuif hy. Julle, ek wil net hierdie een reg maak, hy is nie reg nie. Ja.
Ek gaan hom omtrent die 8ste afsny. Sien dat ek hom nou reeds losgemaak het. Gaan ek hom net die 8ste afsny. En ek gaan hom nie so afsny nie, maar net merk met my potlood. Dat is te min hou vas. Dan gaan ek omkom met hom en hom dan net sny. Sorry. En dit is wat ek die vorige keer ook gedoen het en toe het ek vir myself baie lelike merke gelos. Onthou dan nou net as jy gaan mat, gaan jou onderste een 'n bietjie kleiner wees as die boonste twee. Sorry. Goed, dan gaan ons middel toe. Hier is ons middelstukke. Nou het ek begin merk op die stukke. So dis E, F, en G. Okay. So E. Ooh, ek het dit so lank al gedoen, laat ek net kyk. O, E is die twee boonste stukke. So kies. Skus. Aan bo en onder. In die middel. Met hom by die oog. Boekant, meet om dat hy gelijk loop met hierdie onderste E. Daar is hy. O nee, dit is die regte kant, maar waar is my ander stukke? F kom links, G kom regs. Net rechts van jou eerste vouwlijn.
En dit is belangrijk om dit te te burnish. En gee van rechts. Gee vou jy op die skoorlyne wat vir jou gegee is. Net links van jou eerste skoorlyn in die middel. Like so. So hier het jy weer eens 1, 2, 3, 4, 5 plekke vir foto's of wat jy ook al wil insit. Goed. Daar is ons middel. Ons rechterkant. Nou het ons H, I, J, K, L en M en N. M en N. Goed. So nou, H kom rechts. Hier is H. Hy kom rechts teen jou bladsy vastgeplak. Dan I kom bo op H. Like so, in die middel. Hier is ons pakket bo-op I. So hier kom bo op I. In die middel weer eens. Goed.
Nou het ons kaas. Skies. Die twee kaas kom bo en onder. Like so. Weer in die middel. Daar skuif hy. Hy mag nie skuif nie. En L, M en N. Hoe kom het ek een L en een M en een N? Oh, oké. Okay. M en N kom onder. L. Goed, nou weet ek wat dit ek gedoen. L, ons het nou L hier. Dan gaan ons terug naar ons voorblad toe. Ons vou hierdie twee kante in. Nee, hierdie kant nie. Ons snij hom wel. Ons vou hom net hierdie twee kante in. Oké. Okay. En dan vat jy jou liniaal. Wat ek nou wat met myne gemaak het. Oei, sy. Ok. En dan sny jy hom. Jy merk hom 'n duim van bo af aan die linkerkant. So, en jy vat jou craft messie en jy sny hom van jou een duim merk tot teen jou hoek aan die rechterkant. So jy sny hierdie gedeelte af. Ok, en dan sit jy hom in. Nee, dit was twee duim julle. Ek is baie jammer. So ek moet nog 'n duim vat. Jy kan hom natuurlijk so los, maar ek wou nie. Ek wil nie, ek wil hom twee duim insny. So jy alles in alles sny jy twee duim af. Nou vat jy L. En jy druk hom in, tot omtrent so duim van hier af. En teendeel, het ek hierdie een baie dieper ingesit. Ek het hom so ingesit, dat jy twee pockets het. In ander woorde, ons gaan nie hier plak nie, maar gewoonlik sou ek om so geplak het, nou weet ek nie hoe met ek gesê, jy moet op drie kante skoor nie, maar nevertheless, goed, kom ons sit gom hier, en hier, dis al wat jy gom sit, vou jy hom, sit jy hom in, stoot hom af in die gangetjie in, sit tot waar hierdie vouwlijn, of tot waar jou snijlijn is,
en dan sit jy hierdie knoop vas. Soos hierdie. Dan het jy, waar is my offcut? Een pocket hier, en een pocket hier. Hy gaan recht deur, like so, en hierdie een gaan tot onder, ten die kant van dit. Goed, dan M&N kom aan die binnenkant. M is weer een pocket en N is diezelfde wat ons nou net gemaakt het, net dat hy gelijk is. Oeh, skies. Ek is baie jammer, ek moet bere. Ek is so half beleefd, as julle dit nie agtergekom het nie, want het voel vir my verskrikkelijk snaaks, omdat ek so alleen moet sit en werk hier. M&N. N is jou pocket, wat jy ook vast sit in die middel. En M vou jy like so. Dis M. Nou kan jy hom merk. Sê een duim. Ach, moet ek weer die potlood gebeuren. Een duim van onderaf en een duim van onderaf. Nee? Nou gaan ons hom gelijk snij met die merk en ons gaan hom weer miter. Soos die Engelse sê, jy gaan hom net afsnij. So, en dan gaan jy hom so afsnij. So dat daar niks is wat gaan keer as jy M in sit, in M in N in sit nie. So nou gaan hy so. Ja, is weg. So nou sit jy hom vast. Hierdie kan jy natuurlijk meer wacht tot jy jou patroonpapier opsit. Maar omdat dit vir iemand is, gaan ek nie wacht nie. Ek gaan dit aan vastplak. Dit is nie soos die vorige een wat ons gedoen het nie. Goed. Daar's hy. Daar's hy. Nou maak ons hom toe. En ons wand lyk dieselfde as die vorige een. Like so. Ons moet net skoor. Sien daar blink hy weer. O, genade, toch al maar hier. En ons sit hom weer in die middel vas. Ja, rechts oor links. En daar is ons nummer 4.
klaar gedoen. Goed. Dus weer, ek is amper 31 minuten. So ek gaan nou eerst weer breek en dan kom ek terug met folio nummer 5. Baie dankie, tata.